Nadat Jesus gebore is, het daar wyse manne uit 'n baie ver dorp gekom, al die pad Bethlehem toe, om vir Jesus te soek. En hulle het vir mekaar gesê, maar Bethlehem is dan 'n groot dorp. Waar sal ons dan nou hierdie nuwe koning kry? En toe hulle weer sien, sien hulle hierdie ster. En die ster is nie soos die ander sterre nie. Dit beweeg deur die lug. Die wyse manne sê vir mekaar, jong, daai ster, hy wys vir ons waar die koning is. Hulle gaan al agter die ster aan en skielik bly daai ster doodstil staan in die lug. Dit hang reg bo so klein huisie. En in die huis was Josef en Maria en klein Jesus. En die wyse manne was baie opgewonde en bly om Jesus te sien. En hulle sê vir Maria, jong, dit is die koning wat ons soek. Hulle kniel voor hom en hulle gee vir Jesus mooi persente, goud en lekker ryk goedjies. Maar hulle sê vir Josef en Maria, jong, koning Herodes het vir ons gesê, as ons Jesus kry, moet ons vir hom ook sê. Maar die wyse manne het dit nie gedoen nie, want God het in 'n droom vir hulle gesê, hulle moenie. Toe stuur God 'n engel na Maria en Josef toe. En die engel sê vir hulle, julle moet vir Jesus wegvat hier van Herodes af in Bethlehem, want hy wil hom doodmaak. Julle moet in Egipte gaan bly en moenie bang wees nie. God is sterker as Herodes. Hy sal julle nie laat vang nie. Die nag pak Maria en Josef stilletjies hulle goedjies en hulle maak vir klein Jesus lekker warm toe en hulle sit vir hom op 'n donkie en daar gaan hulle. Julle, Herodes het gesoek en gesoek tot hy pers is, maar hy kon nie vir Jesus kry nie. Hy was baie veilig. Josef en Maria het toe in Egipte gaan woon en later, toe koning Herodes oorlede is, toe het hulle weer teruggegaan na Israel toe. Maar hulle het toe in 'n ander dorpie gaan bly met die naam Nasaret. Ai, julle, is dit darem nie wonderlik nie dat God vir Jesus so beskerm het? Julle, maar ek moet nou eers groet, hoor. Volgende keer vertel ek julle van 'n oomie wat jou in die water doop. Okay, bye! Maats, dit moes darem wonderlik gewees het, hierdie helder ster wat hierdie wyse manne so deur die nag gevolg het. En is dit nie wonderlik dat God die engele gestuur het om elke keer vir die wyse manne en vir Josef en Maria te waarsku nie? Kom ons bid saam. Liewe Jesus, dankie dat U altyd ook vir my sorg. En dankie dat U my ook altyd veilig hou. Kyk asseblief ook na my, soos wat U na klein Jesus gekyk het. Amen. Nou ja, volgende keer vertel Duisie ons van Johannes die Doper. Totsiens!